Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se Saamwees. Ek was so ander dag saam met jou by 'n Sweedse spreekwoord. En sommer so in my rondblaai en loop ek 'n Chinese spreekwoord dan ook die raak wat ek vandag graag met jou wil deel. Ek lees graag. Hier staan: Wie dankbaar is, hoef nooit te bloos nie. Wie dankbaar is, hoef nooit te bloos nie. Dink maar vir 'n oomblik, waaroor is jy regtig dankbaar? As jy kyk in die omstandighede in die land waarin ons woon, die omstandighede waarin ons onsself bevind, dat is ook baie rede om nie dankbaar te wees nie. Maar as ons ook fyn kyk, dan sou ook tog soveel om voor dankbaar te wees. Dink aan Paulus as hy vir die gemeente skryf daar in Filippi. Nee, hy skryf sy brief van die Filippense, verhoor afwagtend, weet nie wat van hom gaan word nie. Dan skryf hy 'n wonderlike gedeelte dan ook vir hulle, Filippense 4 vers 6. Moet oor niks besorgd wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed met danksegging aan God bekend. Dit sê so iets van 'n ingesteldheid. Dalk lyk my lewe anders as my ingesteldheid anders lyk. Ek sluit af met 'n mooi storie voordat ek saam met jou bid. 'n Mooi storie van 'n pa wie se seun gekies is as hoofseun van die skool. En so gebeur dit, die pa stop die dag daar by die skool en klim uit die kar uit en iemand sê vir hom: "Hey, hoe gaan dit? Nee, ons het gehoor jou seun is gekies as hoofseun van die skool. En julle is seker baie trots." En die pa het so gekyk en hy het gesê: "Ons is nie trots nie. Ons is dankbaar." Waarvoor is jy vandag dankbaar? Kom ons bid saam. Here ons Here, as ons rondom ons kyk, is die lewe vol dinge waaroor ons wel kan kla en daar's baie dinge waaroor ons wel geweldig baie sug. Here, maar daar's ook soveel waaroor ons dankbaar is. En vandag wil ek in my gebed my danksegging aan U kom bekend maak oor dit in my lewe waaroor ek geweldig dankbaar is. Here, oor my gesin, my plaaslike gemeente, my gesondheid. Dinge wat ek dalk met tye in my lewe vanselfsprekend aanvaar. Ek is vandag dankbaar en ek wil dit aan U bekend maak. Amen. Mag jy vandag sommer net aan een ding dink, ten minste, iets anders, iets besonders waaroor jy regtig dankbaar is. En dalk met tye so bietjie vanselfsprekend aanvaar. Mooi bly.